Yo, dis Pierre van Heuwels Fantasties. So ons gaan vandag 'n musiekvideo skiet vir ons tribute aan Lucas Maree, Victoria Bay, saam met ons vriend Connie de Villiers. Ons het 'n lekker dag beplan om die song te celebrate in en om Hermanus in Stanford. Check it out. Sondag was gewoonlik die eventvol dag gewees in die Maree se huis. Sondag, kan ek onthou, het my ma verskriklik depressed geraak, want sy het altyd in kaste en in laaie met haar kop gesit. En ek het later aan het ek toe nou agtergekom, maar die rede hoekom sy dit doen, is as sy probeer vir ons wegsteek die feit dat sy eintlik besig is om te huil. En ek het toe nou later aan agtergekom, maar die rede hoekom sy huil, is omdat sy eintlik Sondag verlang het na haar ma wat toe nou oorlede is 'n lang tyd terug nou al. En dan het sy nou skuldig gevoel oor dat sy nou nie by die begrafplaas by die graf kon gaan blomme en goed opsit en kyk dat daar bossies en goede uitgetrek word en sulke goed en kyk dat die blompotjie regop staan en so nie. En dan het ons nou party Sondag het ons nou wel na die begrafplaas toe gegaan. En dan het sy inderdaad ook daar vreeslik gehuil, want dan het die blompot omgeval en was daar nie blomme in gewees nie. En dit was altyd hierdie ding gewees en toe mami nou uiteindelik self oorlede is, het sy vir my 'n vreeslike groot persent gegee, want in haar testament het sy gesê dat ons moet haar veras en dan moet ons haar as in die see by Victoria Bay strooi. En daarmee het sy uiteindelik vir my verlos van die kruis wat sy elke Sondag gedra het. En die enigste probleem is dat ek toe nou uiteindelik nie vir haar 'n bos blomme op haar graf kon gaan sit het nie. En die enigste bos blomme wat ek toe nou uiteindelik vir haar kon gee, was om vir haar 'n liedjie te skryf. En dit is hierdie liedjie. Op my kroon by Victoria Bay. Okay, stand by. Action. En cue track. We love that song because we feel it encapsulates the true spirit of December holiday and togetherness in our beautiful country, South Africa. Kyk hoe wyk die nag voor die dag. Ja, ek onthou maar net Freddie wat by die studio aangekom het en Victoria Bay van Lucas Maree op die radio gehoor het. Action. En I was super stoked. I was like, "We gotta cover that." En ek en Pierre het nie regtig 'n probleem gehad daarmee nie, want ons is albei fans en it was kind of a no-brainer en Koenie en Lucas was goeie chommies en ek bedoel, ons het nog altyd weer iets saam met Koenie gedoen het, so that's what happened. Stop that in my mind. Ek was nou daar. Nice. Brilliant. Brilliant.